Goeiemôre, dit is Vrydag die 27ste Maart. Vanoggend lees ons een van die bekendste psalms, Psalm 23, vers 1 tot 4. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde, hy bring my by water waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. En selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. God is die God wat 'n doodloopstraat weer 'n reguit pad maak, 'n pad wat iewers heen gaan, wat hoop gee. En Psalm 23 beskryf dit in besonder. Ja, 'n herder wat sy skape vat waar daar genoeg kos is, waar daar genoeg rus is, waar daar water is. Die een wat hulle beskerm, dat hulle nie hoef bang te wees nie. Ja, en selfs in die donker is hy die een wat vir hulle veilig hou, wat God ook vir ons is. As ons in Israel in die woestyn dink, manna as hulle honger is, water uit 'n rots as hulle dors is, 'n put wat brak is, wat weer soet water word. God is die een wat voorsien. Ja, die Here gee nie noodwendig vir ons 'n 5-ster ete die dag wat ons honger is nie. Hy gee nie noodwendig vir ons fonteine van koffie en coke of waarvoor ons noodwendig lus is om te drink nie. Maar die Here gee wat ons nodig het. Eendag, sê Psalm 23, ja, sal ons by die feesmaal aansit in God se heerlikheid en sy ewigheid. Maar nou kan ons op hom vertrou om ook vir ons uitkoms te gee. Hemelse Vader, dankie dat ons op U kan vertrou. Dankie dat ons kan weet, U is ons herder wat ons lei. Ja, Here, deur al die seisoene van die lewe. Seisoene waar daar groei is, soos lente en somer. Seisoene waar dit sleg gaan, herfs en winter. In alles is U die een wat vir ons veilig hou, wat vir ons voorsien. Maak ons oë oop om U heerlikheid en U goedheid, U nabyheid te sien. Here, gee vir ons ook deur die Gees elke dag die vertroue om in U vas te hou, maak nie saak hoe dit rondom ons gaan nie. Dankie dat ons weet, U is die God wat red, die God wat vashou, die God wat voorsien. Mag ons altyd onthou dit wat Christus vir ons gedoen het, sy kruis, sy opstanding. Ja, Here, die belofte van 'n ewige lewe saam met U. Dankie dat ons vir mekaar kan bid as gemeente. Dankie dat ons kan bid vir ons land en vir ons wêreld. En weet, elke mens is vir U kosbaar. In Jesus Christus se naam. Amen.